Eendag was daar een ou moedervark wat drie klein varkies groot gemaakt het, maar sy het nie genoeg kos gehad om hulle te voer nie. So toe hulle groot genoeg word, het sy hulle in die wereld ingestuur om na hulle self te kyk en huise te bou en hulle gewaarsku teen die nare groot wolf. Die eerste klein varkie was baie lui. Ek wil nie so ver loop om stene te kry vir my huisie nie. Ek wil eerder minder werk en die rest van die dag rus. Hy wou eindelijk glad nie werk nie, so hy bou toe sy huis uit strooi. Die tweede klein varkie het 'n klein bietjie harder gewerk, maar hy was ook maar lekker lui. Ek wil ook nie verder loop vir die bakstene nie. Stokke is baie sterker as strooi. Ek dink dit sal werk vir my huis, maar ek is baie moeg en wil eerder rus en slaap. So hy bou toe sy huis uit stokke. Vir die rest van die dag sing, dans en speel hy met sy boetie. Die derde klein varkie werk hard die hele dag en bou sy huis met stene. Dit was 'n mooi en stewige huis met 'n kaggel vir vuur en 'n koorsteen op die dak. Die huis sou die sterkste winde kon weerstaan. Die volgende dag het 'n wolf verby die laan geloop waar die drie klein varkies gewoon het. Hy sien die eerste varkie se strooihuis en snif in die lug. Hy ruik toe wat binne in die strooihuis is. O vark, skreeu hy. Daar die klein varkie gaan 'n lekker ete maak vir my vanaand. Wolf se mond begin water. So hy klop aan die deur en skreeu. Klein varkie, laat my in. Nee, nooit maak ek die deur oop nie. Die wolf grijns en wys sy tande en sê, dan sal ek blaas en blaas en dan blaas ek jou huis om. So die wolf blaas die huis om. Die wolf maak sy kake groot oop en byt hard af na die klein varkie. Maar die eerste klein varkie ontsnap van die wolfse kake en hardloop so vinnig as wat hy kan en gaan kruip weg by sy boetie, die tweede klein varkie. Die wolf hou toe aan om langs die paadjie te loop en hy kom toe by die tweede huis aan wat van stokke gemaak is. Hy ruik die varkies binne en weer water sy mond so, net aan die gedagte hoe lekker die varkies gaan proe vir aandete. So hy klop aan die deur en sê, Klein varkies, laat my in. Nee, nooit maak ons die deur oop nie. Die wolf grijns en wys sy tande en sê, dan sal ek blaas en blaas en dan blaas ek julle huis om. So die wolf blaas en blaas die huis om. Daar staan die twee klein varkies reg voor die groot nare wolf. Die wolf probeer al die varkies gelyktydig vang, maar hy was te vraatsig en sy groot kake hap toe af en hy mis. Hy kry toe net 'n bek vol lug. Die twee varkies skarrel weg so vinnig as wat hulle pootjies hulle kon dra. Die wolf jaag die varkies af die paadjie en vang hulle amper. Maar hulle maak dit net betyds by die steenhuis van hulle boetie en slaan vinnig die deur toe voor die wolf hulle kon vang. Die drie klein varkies staan bitter styf te mekaar in die huis en bewe van vrees oor die wolf wat buite staan en wag. Die wolf het die hele dag nie geëet nie, so hy is nou so honger, veral omdat hy nog drie varkies moes jaag. Nou dat hy al drie varkies ruik, is hy opgewonde en hy weet hy het 'n heerlike aandete wat vir hom wag aan die ander kant van die vuurmure. So die wolf slaan met sy pote teen die deur en sê, Klein varkies, laat my in. Nee, nooit maak ons die deur oop nie. So die wolf wys sy tande en sê, dan sal ek blaas en blaas en blaas julle huis om. Wel, hy blaas en hy blaas en hy blaas en hy hyg en hy blaas en hy blaas en hy blaas en hy hyg, maar hy kon nie die steenhuis omblaas nie. Uiteindelik was hy so moeg geblaas en sê,
Ek kan nie meer blaas en blaas nie. Toe Wolf uitvind, hy kan nie met al sy geblaas en hyg die steenhuis onblaas nie, was hy baie kwaad. Hy kondig toe aan, ek gaan deur die skoorsteen klim en julle sommer kom opvreet binne julle huis. Die klein varkie sien wat die wolf besig was om te doen. Het hulle gauw 'n groot pot water in die kaggelvuur gaan sit en 'n groot vuur gemaak. Net toe die wolf besig was om af te kom met die skoorsteen, het hulle vinnig die deksel van die pot verwyder en die wolf val toe reg in die groot pot met die kokende water. Die klein varkie sit vinnig die deksel terug om die pot en druk dit styf toe. En dit was die einde van die nare groot wolf.